In Christus is ons meer as oorwinnaars. Vader, dank je dat ons weet dat in hierdie môre is U vir ons genoeg. U genade is vir ons genoeg. U is vir môre vir ons El Shaddai, die al genoegsaam een, die God van oorvloed. En ek dank je daarvoor, Here. Wanneer ons vanmôre dink aan die grootheid, Here, dan kry ons rustigheid. En ek dank je daarvoor vanmôre, dat ons opnuut kan kom en kan besef, U is waarlik God, almagtig, soewerein, en ons eer U vanmôre, in Christus naam. Amen. U kan die sitplek neem, broeder en sister. Kan die Bybel so opmaak by Josua 3? Josua 3. Hierdie is amptelik die laaste Sondag van 2013. Volgende keer as ons hier by mekaar kom, dan is die 31ste, dan is het middernachtdienst, dan is het een nieuwe jaar. En ons weet nie wat daar die jaar vir ons inhou, en wat daar die jaar vir ons, alles daar in bevat is vir ons, en wat vir ons wacht daar. Baie mense sien uit na die nieuwe jaar, miskien omdat die jaar wat voorbij is nie so lekker en aangename jaar was nie. Maar een ding weet ek, dis vir ons een onbekende pad. En dis vanmôre waaroor ek met u wil praat, juist hierdie trek, hierdie beweeg, hierdie reis na die onbekende, op een onbekende pad. Kom ons lees Josua 3 vanaf vers 1 tot 4. Ek kan my 5de vers ook lees, is net so kostbaar. As jy daarop het Josua die môre vroeg klaar gemaak en het met al die kinders van Israel van Sittim af weggetrek en by die Jordaan aangekom. En daar die nacht oorgeblei voordat hulle deurgetrek het, en aan die einde van 3 dae het die opsigters die laar deurgegaan en aan die volk bevel gegee en gesê, net soos julle die verbondsark van die Here julle God sien en die levitiese priesters wat hom dra, moet julle van julle staanplek af opbreek en agter hom aantrek. Maar laat daar 'n afstand van omtrent 2000 el tussen julle wees, dis omtrent so 900 meter tussen julle wees. Kom nie naby hom nie. Maar dis nie die belangrikste gedeel nie. Die belangrikste gedeel kom nou. Sodat julle die pad kan weet waar julle langs moet trek. Dis 'n onbekende pad. En die Here gee 'n manier hoe ons die pad kan ken. Luister wat sê. Sodat julle die pad kan weet waar julle langs moet trek, want gister en eergister het julle nie met die pad getrek nie. Dis nie 'n bekende pad nie. Dis 'n onbekende pad, 'n pad wat julle nog nie meer gewandel het nie, of gereis het nie. En dan kom in die 5de vers en hy sê, verder het Josua aan die volk gesê, heilig julle, want môre sal die Here wonders onder julle doen. Dis 'n preek op sy eie. As ons die wonders van God in ons midde wil sien, moet ons ons heilig. Maar in elk geval, hy sê vir hulle, volg die verbondsark. Op hierdie onbekende pad wat vir julle wag, dan sal julle weet waar jy in julle gaan. En daarin lê groot waarheid, en ek wil vanmôre so 'n bietjie met u daaroor praat. Jy weet hier in die week of wat verby is, kom 'n pastoor na my toe en hy vertel vir my van hoe wonderlik geseend is hulle ten opsigte van die finansies. En ek dink aan Bethesda en ek dink aan ons eie omstandighede. En dan wonder 'n mens partykeer, Here, hoekom word een ou so baie geseend en 'n ander ou word minder geseend? En dan dink 'n mens oor hierdie goeders. En terwyl ek nou dink daaroor en vra het en so aan, kom die gedagte by my op. Die Here het ons al vir 100 jaar gedra. Dis 'n groot seën. Dis nie elke ou en enige ou wat kan sê, die Here het ons vir 100 jaar gedra nie.
Na 100 jaar is ons nog bezig om te doen wat die God, wat die gemeente geskep het, wil hy ons moet doen. Misschien nie elke dag so 100% in lijn nie, maar ja, ons werk daar. Ek besef dat God is getrouw. Kijk ek na die verlede, en hier sien notule boek in hierdie kerk wat ek nog nie deurgelees het nie, van die eerstes af, en kijk ek hoe dit gegaan het, en wat het gebeur, dan besef ek, daar was sekere dinge wat plaasgevind het, waar die Here werklik waar seën op geplaas het, en dan was daar sekere dinge wat nooit moes gebeur het nie. En kyk ons terug na hierdie jaar wat voorbij is, dan is daar dinge wat ons werklik waar besef, maar die Here het ons hier geseën, en die Here het ons hier deurgedra, en dan kyk ons ook, en dan sien ons, maar hier is dinge in hierdie jaar wat ons nie wou gehad het nie. Maar het was daar. En aan die einde van die vorige jaar, die begin van 2013, was dit vir ons een onbekende pad. Nou is dit vir ons een bekende pad. Ons weet wat het in hierdie jaar gebeur. Ons weet wat het ons gelukkig gemaakt. Ons weet wat het ons hartseer gemaakt. Maar ons sit vanmorgen hier, ons kan allemaal sê, ongeacht die vreugdes en ongeacht die hartseer, het God ons gebring tot hier. Je weet, in 1519 was daar een Spaanse ontdekkingsreiziger, Hernando Cortés. Hernando Cortés het met 600 manskappe gegaan en gesê, ons gaan die suide van Mexico inneem. Ons gaan die suidelike deel van Mexico gaan ons oorvat. Ons gaan het binnenval, ons gaan het onsin maak. En hulle het met 11 skepe gevaar en hulle kom daar by die kus van die suidelike Mexico aan en terwyl hulle daar is, excuse toch, kom die manskappe achter dat hierdie leier van hulle Cortés is bezig om hierdie skepe van hulle te vernietig. Hy sink hulle allemaal. En daar is ongelukkigheid by hulle, daar is ontevredenheid by hulle. Hoe kan jy ons skepe vernietig? En op daardie stadium was daar een skip oor. En hy sê vir hulle, luister, as jy lafhartig is vanmorgen, of vandag, wanneer het ook al was, wat er tyd het ook al was. As jy lafhartig is, daar is vir jou skip, klim op hom en gaan hier vandaan weg. Jy kan vlug met daardie skip. En die nou enige een van julle is wat lafhartig is, klim op die bootjie en gaan. Maar as jy nie lafhartig is nie, dan sê ek jy veg en behaal oorwinning, of jy sterf terwyl jy veg om oorwinning te behaal. Terwyl jy strewe om in besit te neem, dit wat ons gekom het om in besit te neem, die suide van Mexico. En toe hy dit vir hulle sê, is daar een toejuiging, meer is die stemme wat murmureer, en hulle vernietig die laaste skip. En daar sit hulle in die suidelike punt van Mexico, om het in besit te neem, en hulle het geen uitkomkans nie. Nou is dit veg en oorwin, of sterf in die proces. Hulle daardoor besef, hulle die laaste boot vernietig het, hulle besef, hulle verbind hulle tot die behaal van sukses. Hulle het nie achterdeur oopgelos nie, dis alles of niks. Terwyl hulle probeer om sukses te behaal, of terwyl hulle sterwe in hulle poging om dit te doen. Maar terugkeer is daar geen. Net een pad vorentoe. Een pad wat vir hulle totaal onbekend is. My broer en my sister, en dis precies wat vir ons wacht in 2014. Ons kan nie teruggaan na 2013 toe en sê, maar ons soek uitkomst uit 2014 uit nie. Wat gebeur het in 2013 het gebeur, die slechte, die goeie, alles. Ons staan vandag hier by die laaste sondag van hierdie jaar en die skepe wat ons tot hier gebring het is vernietig. Ons kan nie terug nie. Dis nou net voor en toe. Voor en toe. Een nieuwe toekomst binnen. Een nieuwe jaar binnen. Een ander jaar binnen. Terwyl 2013 vir ons vanmorgen bekende is, is daar niks wat ons kan doen aan dit wat gebeur het, wat ons nou kan verander nie. Niks wat ons ervaar het, kan ons verander nie. Dit het gebeur. Ons kan dit aanvaar, en ons kan aangaan. Een slim ou het eendag gesê, jy maak nie jou probleme een hangmat nie, jy maak het een springmat. En dit is so. En ons kan van 2013 vat, en ons kan het een springmat maak vir 2014. Jy sê, wie wat? Het is voorbij, het is achter ons. Nou is hierdie jaar wat voorlee. Vir ons een nieuwe jaar.
nuwe geleenthede, nuwe kanse. Soos die manskappe van Cortés geen uitweg gehad het nie, het ons eintlik geen uitweg nie. Ons skepe is vernietig, 2013 is verby, ons moet vorentoe. En ons moet een sukses daarvan maak, ten eerste in ons geestelike lewens. Toe Josua en die volk deur die droë Jordaan moes gaan, het hulle geweet, hulle kan nie teruggaan van waar hulle kom nie. Hulle was soveel jaar in die woestijn, daarna was hulle vir soveel jaar in ballingskap gewees, en onder slavernij in Egypte gewees. Hulle kan nie daarin teruggaan nie, daar is vir hulle geen terugkeer na die verlede toe nie. Al was daar ook by partij van hulle verlangen na die vleispotte van Egypte, daar was nie een manier nie. Hulle moes hier die droë Jordaan binne gaan, en hulle moes gaan in besit neem. Hulle moes gaan sukses behaal met God wat met hulle is. Maar het 'n woord van die Here gehad, hulle het 'n belofte van die Here gehad, hulle het die teenwoordigheid van die Here gehad, en ek wil sê vanmorgen, het ook 'n waarborg van die Here gehad, dat hy geef hulle Kanaan, 'n beloofde land, vir hulle in besit. Hulle kan, en hulle moes net voorin, te vers 4 sê, die Josua vir die volk, as jy die pad waarop julle moet trek, waarop julle moet reis, is 'n onbekende pad. Dis nie 'n pad waarop die volk, al voorheen, op gereis het nie, dit was vir hulle een nieuwe ervaring, een nieuwe belewenis, en ons wat hier in die einde van die jaar gekom het, kan sê, ja, ons het al baie aan die einde van die jaar gekom, en partij van ons is vanmorgen 80, so jy het al miskien 80 keer in die einde van die jaar gekom, en ander dag 60, en ander dag 40, en ander dag 20, en ander dag 2 keer, maar allemaal van ons wat ons hier sit, het al, behalwe die wat nog nie een jaar oud is nie, het al aan die einde van die jaar gekom, so dit is die vir ons een nieuwe nie, maar wat vir ons een nieuwe is, is wat in daardie jaar gaan gebeur. So onbekende pad. Maar Josua gee vir die volk raad. Hy sê, volg die priesters met die verbondsark. Hou die verbondsark in die oog. Hier lê 'n groot waarheid in. Volg die priesters met die verbondsark. Waarvoor staan die verbondsark eerstens? Die verbondsark staan, het ten eerste gestaan vir die teenwoordigheid van God. Wanneer die volk na die verbondsark gekyk het, het hulle geweet dat God is met ons. Ons is nie alleen nie. En nou sê Josua hulle, volg die priesters met die teenwoordigheid van God in hulle lewe. En ek wil vanmorgen vir sê, my broeder en my sister, as baie mense wat regtig waar mense op dwaalspore lei en al sulke dinge, ek wil nie vanmorgen oor hulle praat nie, maar die waarheid is, volg daar waar die leiding en die teenwoordigheid van God is. Dis die belangrikste. En dan wil ek vanmorgen sê, dit bietjie verder vat, elke man volgens die woord van God is priester van jou huis, en jou gesin moet jou kan volg, omdat die teenwoordigheid van God ook in jou lewe teenwoordig is, sigbaar is. Lei die onbekende pad binne, dan sal jy weet waarheen God jou wil vat. Die ark was die symbool van Godse glorie, was die symbool van Godse mag en sy Godse almag en van Godse teenwoordigheid. Volg dit. Ek wil vanmorgen vir sê, my broer en my sister, hierdie jaar lees is 'n onbekende voor ons, maar wanneer ons die teenwoordigheid van God voortdurend soek, sal het met ons goed gaan. Wanneer ons die glorie en die almag en die heerlikheid van God soek, sal het met ons goed gaan. Selfs in moeilike tye. En binnen in die ark was daar een staf, Aaron's staf. En die volk van God, moes wanneer hulle na hierdie staf kyk, onthou het dat God is 'n wonderwerkende God. Hulle moes onthou het dat God se vermoë en God se mag is nie beperk tot die natuurlike waarin u en ek lewe nie. God is een God wat wonders kan doen, hy het nie net die aarde geskep en het onderhou nie, hy het nie net die bome en die see en elke ding en u en my geformeer nie, nee, God is ook die onderhouer daarvan, hy is die beskermer van ons. God is almagtig, hy het die volk gevat, hy het hulle vrygemaak van slavernij, hy het hulle deur die woestijn gelei, en nou staan hulle in die proses om dit wat God, die seëninge van die Here in Kanaan te ervaar en te beleef. My broer en my sister, kyk ek na my eie lewe hierdie jaar wat verby is, dan wil ek vir jy sê, daar was woestijn oomblikke. Dan wil ek vir jy sê, daar was moeilike oomblikke gewees. Daar was tye wat ek regtig moedeloos was. Daar was tye wat ek werklik waar gevoel het, Here, ek weet nie wat kant toe nie. Maar weet jy wat, keer op keer het ek besef, dat God is die een wat die verskil maak. Hy is 'n almagtige God. Hy kan wonders doen. Het is 'n wonder dat jy en ek vanmorgen lewe, want die asem wat jy en ek in asem om te kan lewe, gee hy vir ons. En wanneer jy na die staf van Aaron kyk, dan weet jy die God wat teenwoordig is,
wat voor die verbondsark als teken gedien het. Die staf sê dat daar die God wat teenwoordig is, is een wonderwerkende God. En nou praat ek nie van wonders en tekens nie. Die Bijbel sê vir ons, ons moet nie soek na wonders en tekens nie. Maar ons moet onthou die vermoë van God. Het gaan nie hier oor die tekens nie, het gaan nie hier oor die wonders nie. Het gaan nie oor die feit dat hy water oopkloof en man na die hemel uit laat val nie. Maar ons moet onthou dat God kan. God is able, sê die liedjie. En ons moet net dit onthou. Dat die God wat teenwoordig is in ons lewens. Want Paulus sê vir ons in Filippense 4, verbly jou. Hy sê, ek herhaal, verbly jou, want die Here is nabij. Hy is Immanuel, hy is God met ons. Hierdie afgelope 4 jaar sê ek het baie vir enig en die volgende 4 jaar het nog baie vir jy sê, hy is God met ons. Hy is die God van ver en hierdie God wat teenwoordig is in ons levens, is een God wat bonatuurlijke vermoëns het, is een God wat hoor as ons roep, maar al roep jy sagies hier in jou hart en in jou gedachte, dan hoor God, en hy kan uitkomst gee, en hy kan verandering bring. Die God wat geen beperking in sy vermoë het nie, is die God wat met ons is. En wanneer ons in 2014 ingaan, dan gaan ons in en ons weet, ons volg die teenwoordigheid van een God, wat werkelijk waar geen beperking het in wat hy kan doen nie. My God kan alles doen. En dan moet ons onthou dat ons God is nie beperk nie. Hy is nie gebonde nie. Hy kan enig iets doen, en hy kan alles doen. Hy kan red, hy kan genees, hy kan verlos, hy kan verander, hy kan lei, hy kan beskerm, hy kan deerdra, hy kan daar wees vir jou in jou donkerste uur. Amen. Een volgende symbool in die verbondsark was die twee kliptafels. Die dekaloog, die woord van God. En dit moet ons onthou, dat ons het die woord van God. En wanneer ons in 2014 gelei word dier die woord van God, dan weet ons, is het een lig vir ons pad en een voet vir ons lamp. Soos wat die psalmdichter skryf, die woord van God is vir ons een lig en een lamp. Dan weet ons, ons wandel nie in duisternis nie. Volg ons in gehoorsaamheid die woord van die Heer en ons word gelei dier die woord van God. Dan weet ons, dat hierdie woord geen in het riglyne nie, maar hierdie woord gee ook vanmorgen vir ons beloftes. Beloftes waarop ons kan staan, en ons Godse vermoë wat onbeperk is, en ons God wat alle kennis het, weet wat is ons behoeftes, en hy weet wat het ons nodig, en wanneer ons op sy beloftes staan, dan is ons God daar. Hy het die vermoë om beloftes waar te maak. Sy beloftes waar te maak. Ons moet nie vergeet dat die woord van God is 'n krag tot redding nie. Lekker om die beloftes te onthou, maar ons moet ook onthou, dis 'n krag tot redding. En ek sê dit vanmorgen spesifiek, want ons as Christen, ons wat die Here ken, en wat die Here in ons lewe het, het 'n verantwoordelikheid tot hulle wat nie die Here ken nie, en wat nie die Here dien nie, om ook die woord van die Here deel van hulle lewens te maak. Liefde in hulle te harte te help kweek vir die Here onse God. En die ark was daar ook 'n houer met manna. En die manna was 'n simbool, 'n herinnering aan God se voorsiening. He is El Shaddai. He is more than enough. Hy is die God van voorsiening. En so moet julle dan bid, leer Here Jesus ons, onse Vader wat in die hemel is, gee ons ons daaglikse brood. Hy is die God van voorsiening. Moenie julle bekommer oor die dag van môre wat julle sal eet en wat julle sal aantrek. Deur te bekommer gaan jy geen elbeulent te voeg nie. En so kan ek aangaan. Die manna was 'n herinnering daaraan, dat God is God van voorsiening. Het was nie net 'n herinnering vir die volk, soos wat hulle trek op onbekende pad van die goeie wat die Here in die verlede vir hulle gedoen het nie. Dit was ook 'n herinnering dat God is teenwoordig, en die God wat in die verlede goeie en wonderlike dinge gedoen het, is vandag hier, om vandag ook goeie en wonderlike dinge vir u en vir my te doen. Amen. Daar is 3 wat het glo. Die God wat in die verlede wonders en tekens gedoen het, en die God wat in die verlede vir mense voorsien het, en vir mense gehelp het, is die God wat ons vandag nog kan help. En ons mag dit nie, en ons moet dit nie vergeet nie, my broeder en my sister, want weet wat ons hoop, en ons alles lê daarin gesetel, dat ons geloof het in een God, wat vir ons kan voorsien, en een God wat ons kan help, en een God wat ons kan deerdra. God wat ons lief het, een God wat ons genade gee.
Dit sê nie, daar gaan nie moeilike tye in ons lewe wees nie. Dit sê net vir ons, die Here sal ons daardeur help. Moenie vergeet, dat daar die God sê, ek is teenwoordig in jou lewe nie. Hierdie manne was nie net 'n herinnering van wat in die woestyn gebeur het nie. Dit was 'n herinnering dan dat God is 'n voortdurende, aanhoudende, a present continuous, waar ons die Engelse geleerd is. Het is teenswoordig toekomstig. Wat nou gebeur, sal in die toekomst gebeur, en eindelijk sluit dit die verlede ook in. Hebreërs 11 vers 8 sê vir ons, deur die geloof, dit is die geloof van God, het Abraham getrek na 'n plek, sonder om te weet waarheen hy gaan. Uit geloof in God gehad. Daar die selfde hoofstuk sê, hier moet jy mooi luister, ach, as baie, gaan nie alles vir sê nie, maar daar die selfde hoofstuk sê, deur die geloof was koninkryke oorweldig, deur die geloof was die geregtigheid beoefen, was beloftes verkry, hier die beloftes wat nie die woord is, was bekke van leeu's toegestop, was die gevaar van 'n vlam, van die vuur, was het weggeneem, was het uitgeblus, ek dink jou vertaling sê, die krag van 'n vuur was uitgeblus, deur die geloof was daar swakheid, 'n krag ontvang uit swakheid, was daar mense wat dapper gewees het, bang mense, mense soos u en ek, wat dapper gewees het in oorlog. U kan aangaan, u kan daar die stuk gaan lees in Hebreërs 11. Deur die geloof het die Here soveel dinge gedoen, en ek wil vanmôre vir jou sê, my broer en my suster, dis goed om te onthou dat God is teenwoordig, dis goed om te weet, dat God is onbeperk in sy vermoë, en dat daar die vermoë is tot u en my beskikking, dis goed om te weet, dat God is 'n voorsiener, dis goed om al hierdie dinge te weet, maar ons moet het glo. Die geloof in God, in sy teenwoordigheid, in sy vermoë, in sy voorsiening, in sy beloftes, in sy woord, maak jy verskil vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broeder en my suster, ons moet in God glo. Ons moet glo in die verdienste van Christus. Ons moet glo in die teenwoordigheid en die leiding van die Heilige Gees. Ons moet die woord van God glo. Ons moet glo dat hy 'n God van voorsiening is. Ons moet glo dat God is daar in u en my lewe teenwoordig om al hierdie dinge vir ons te wees. En wanneer ons dit doen, dan kan ons sing met blydskap en met vreugde, omdat hy leef, sien 'n kans vir die dag van môre. Is ek nie benoud nie, is ek nie bekommerd nie, want ek weet, 'n almagtige God, 'n liefdevolle God, 'n barmhartige God, 'n God van genade is met my, 'n God wat my behoefte ken, 'n God wat weet, ek het nodig, en 'n God wat weet, ek het troos nodig, en ek het vrede nodig, en ek het vreugde nodig, en ek het brood nodig, of wat ook al. Is daar die God, is in my lewe teenwoordig. Hy is na by my. En ons moet het glo. Want as ons het nie glo, nie beteken dit vir ons niks. Dan staan nie krag daarin om dit te weet nie. Wanneer ons ons geloof in God stel, dan vervaag ons bekommernis oor môre en die onbekende pad wat ons nog nooit gery het en nog nooit geloop het. Ek wil vanmorgen vir u sê, soos wat Josua vir die volk gesê het, my broer en my suster. Volg die teenwoordigheid van God. Daar waar hy lei, moet jy heen gaan. Daar waar hy lei, daar moet jy saam gaan. Nie 'n ander pad nie. God se pad, met sy woord as riglyn, met die weet en die geloof, en sy vermoë tot ons beskikking om ons te beskerm, vir ons 'n skuld te wees, vir ons 'n toevlug te wees. Een bron van voorsiening te wees. Dan stap ons hier die onbekende pad, soos wat Abraham 'n onbekende pad gestap het, want ons is weet, ons is veilig. As een ouliekie wat gesê het, ek weet die Here maak 'n weg. As ek altyd heilig lewe, sonde haat en na goedheid strewe, ek maak, weet die Here maak 'n weg. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broer en my suster, dis waar ons moet vashou, ek weet, die Here maak 'n weg vir my. En die geloof hierin maak die verskil. Ek het vanmôre 'n versoek. As jy vanmôre 'n besluit wil neem en sê, Here, in hierdie jaar wil ek my geloof in U vestig.
Here, in hierdie jaar wil ek glo dat U is naby my, U is teenwoordig in my lewe. Here, in hierdie jaar wil ek glo in U vermoëns om my te kan deerdra, om my te kan sorg, om my te kan voorsien. Vraag, staan vanmorgen saam met my op jou voete. As dit jou begeerte is vanmorgen, nie om 'n ander rede nie. En dan bid ons vanmorgen saam en ons vraag vanmorgen saam vir die Here om dit vir ons te wees, om ons in ons swakheid van geloof dan ook sterk te maak, sodat ons dit sal glo op hierdie onbekende pad wat vir ons wag. Kom ons bid saam. Vader, vanmorgen staan ons voor U, o God, met een besef en een weet, dat U is een groot en een genadige en een barmhartige God. En ons weet, Here, dat U ons lief het, die bewys lê in Christus' soen verdienste aan die kruis op Golgotha. En weet ons vanmorgen, Here, want ons kyk na die geskiedenis van ons as individue, die geskiedenis van hierdie gemeente die afgelope 100 jaar, dan weet ons, Here, U is een God wat deerdra, U is een God wat voorsien, en dan besef ons, Here, U is een God van naby. Here, maar ons kom kort in ons geloof dikwels. En dan kyk ons na wat ander het, Here, en dan wonder ons wat ons het. My God, ons het vanmorgen U teenwoordigheid. Ons het vanmorgen U liefde, ons het vanmorgen U genade, ons het vanmorgen die versekering van U voorsiening. Here, ons het vanmorgen die wete, dat U is ook ons God, en U is die aannemer van persoon, en wat U vir ander gedoen het, kan U vir ons doen, en sal U vir ons doen. Here, die water het gegaan, oopgegaan voor Elia, Here, dit het oopgegaan ook voor Elisa. Here, ons weet vanmorgen, dat terwyl ons soms tekort skiet in ons geloof, is U daar, Here, om ons swakke hand in die Vader hand te neem. En kom ons vanmorgen, vra Vader, kom ons swakheid te hulp. Maar Here, nie net dit, die vanmorgen vra ons ook, Here, dat U hierdie geloof, en dit wat ons vanmorgen opnuut besef, Here, dit wat U vir ons ook deur hierdie woord gesê het vanmorgen, Here, dat ons dit sal glo. En ek vra, Here, vir elkeen van ons, hulle wat vanmorgen ook nie hier kan wees, die ingeslote, Here, dat ons dit sal doen vir elke kind van U in hierdie dorp, elke denominasie wat Christus bely as Here en Meester. Here, vra ek vanmorgen, dat ons in hierdie jaar, hierdie onbekende pad wat ons moet stap, sal trek agter U teenwoordigheid aan. Here, sal onthou, U is met ons. En omdat U met ons is, Here, kan ons trek soos Abraham in die geloof, want ons weet, waar U lei, Here, wag daar waters waar rus is. Wag daar groen weivelde, en ek dank U daarvoor vanmorgen. Vader, het is ons een en elkeen se gebed vanmorgen. Het is ons verbintenis vanmorgen om in die jaar wat voor lê te probeer, Here, elke dag, om dit te onthou in die geloof. En ek dank U daarvoor in Jesus kosbare naam. Amen. Ek weet.